jou 30s of 40s en jou keel trek toe wanneer jou dogtertjie genooi is vir 2 kinderpartytjies op een naweek en terselfdertyd gaan jou seentjie op 'n graad 5 toer maandag na daai 2 partytjies en jy het geen koek en clue waar jy al daai geld gaan uitkrap nie, want jou inkomste waarvoor jy vrek hard werk hierdie maand is net nie genoeg nie. Nou, ek was daai mamma wat my werk verloor het met die pandemie en ek het opgeëindig om van die huis af te werk, 18 ure werksdae. Inkomste was nie genoeg dat ek kan bydra aan die huishouding nie. Ek kon nie vir my kinders of vir myself finansiëel sorg nie. Ek moes elke liewe maand moes ek nog steeds gaan geld leen het of by my man of by my boetie, net sodat ek na my kinders se ekstra behoeftes kon omsien. 13 maande terug het ek iets flippend scary begin. Ek was bang, ek was skepties. Ek het nie gedink ek gaan dit regkry nie, maar ek het nog steeds ja gesê want ek was op gatvol se agterstoep gewees. En vanoggend kon ek ons seentjie by die bus by die skool gaan aflaai met sakgeld, met 'n hele rugsak vol padkos. En ek het nie een keer gebudget voor ek in 'n winkel ingegaan het om dit te kan koop nie. Ek het nie een keer gebudget om vir daai toer te betaal wat R1500 was vir 2 dae weg van die huis af nie. Terselfdertyd het ons dogtertjie die naweek wat nou verby is 2 partytjies gehad, een Saterdag en een Sondag. Nie een keer my banking app oopgemaak om te kyk of ek 'n geskenkie kan bekostig nie. Ek het nie een keer in 'n koue sweet uitgeslaan wanneer ek my kar se sleutel moet aandraai en ek weer hy liggie brand en ek gaan dit nie tot daar maak nie, want hierdie mammas hier bly nie naby nie. Ons moes soos amper 20 km ry net om by hulle huis uit te kom. En by die een partytjie moes ek sussie gaan aflaai het en weer gaan oplaai het. Dit is alles moontlik omdat ek 13 maande terug een keer in my eie aanlyn besigheid belê het. Ek wil weet hoe jy vir jouself 'n aanlyn inkomste in Amerikaanse dollar kan verdien. In jou eie bankrekening in, sonder dat jy 'n middelman het, sonder dat jy jou inkomste met enige iemand deel nie. Ek sal dit love om met jou te deel. Met die woord party in die comments, dan gaan ek vir jou 'n PDF stuur en 'n kort video wat vir jou presies afbreek en verduidelik vir hoe jy as 'n doodnormale Suid-Afrikaanse mamma vir jouself 'n ander inkomste kan verdien van jou foon af sonder om enigiets van enigiets te weet. Sien uit om van jou te hoor.